comes from the supermarket. I'm not one of them. Seker al die schade is. Have we got colour? Have we got colour? I don't see anything shining. Yes, we got. It looks, yes, we full. The Conscious Consumption Catch Cook Adventure Cooking Channel was designed as a challenge to ethically, organically and sustainably harvest all the food I need to feed my family. My goal is for my family to never again eat another processed meal bought from a supermarket, as they contain cancer-causing preservatives, antibiotics, pesticides, GMOs and excess adrenaline caused by cruel conventional slaughter processes. Guys. And we have a thing full of prawns. How is that? Keep them for later. That is so cool. Look a little live bait harder. You're going to put him in the water. Too late already. A little Toby spinner, huh? Okay, cast him a few times. Why are these losing? Give me a bucket. Slowly, bring it here. Oh. Shh, it's okay. Wait. One for me. Slowly, just walk back slowly, slowly, no rush. Yeah, he's good. Oh, he's a good elf. Bigger than yesterday. Walk back, don't hold him out the water. Bring him to me. What an elf. What an elf. Hey guys, we can see that many of you guys that enjoy our videos and watch our videos haven't actually subscribed yet. It would really help the channel and would help us if you guys take the time to subscribe, hit the bell to be notified of our next videos, and please comment. I mean, we'll get back to you. Not so easy to clean and film at the same time with one hand. Hope you guys appreciate it. Hit the subscribe. Subscribe. Van die plaas tot Mosselbaai sit die manne en beplan nou 'n lekker braai, want vanaand steek ons die vuurtjies aan. Ja, bring die 3006 en die 308, want ons gaan die heel dag vir biltong jag. Ja, vanaand is 'n catch cook aand. Van Struisbaai al die pad tot in Vishoek sit die manne op die bote en hulle vang groot snoek. Vanaand steek ons die vuurtjies aan. And I wanna catch cook me some dinner and put it on the fire before I eat. Yeah, I wanna catch cook me some dinner, some wildlife fish and some wildlife meat. So give me a gun, cause hunting is fun, and I can hear the reel screaming as the fish run away from me. You're gonna be dinner, baby. You're gonna be dinner, baby. How did you hunt that sweet potato? Now I'm busy experimenting now. Oh, okay. So basically you flare it, but you can cut both sides out and then you can twist it. Oh, wow. But then it starts to get cooked too quickly. So we're going to cut it down the center. I'll keep the thing in. You done this before or not? Yeah, I have, but I'm experimenting now with just a different cut. Waar die kudu's in die berge kan baljaar. Ja, los my daar. Ja, los my daar. Ja, los my So gee my net 'n catch cook. Springbokpotjie is reg, bring die brandas en die kole, jag die plastiek weg, 'n catch cook. Vir jou en vir my, van die see en die bos het ons als gekry. So kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. Ja, kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. En dan wys ons jou hoe. Ja, ons gaan catch cook. So gee my net 'n catch cook. Springbokpotjie is reg, bring die brandas en die kole, jag die plastiek weg, 'n catch cook. Vir jou en vir my, van die see en die bos het ons als gekry. So kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. Ja, kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. En dan wys ons jou hoe. Ja, ons gaan catch cook. Ons het 'n channel op YouTube, so jy kan maar gaan kyk hoe ons spiesvis vang en krewe uitduik. Sit die visie in die pan voor jy huis toe gaan, want vanaand is 'n catch cook aand. Ja, in die Kalahari het die manne geen worry, en ons sit nou by die vuurtjie, want ons jag springbokkies en ons vang 'n springhas in die middel van die nag, en dan skiet ons kudu's die volgende dag. So gee my net 'n catch cook. Springbokpotjie is reg, bring die brandas en die kole, jag die plastiek weg, 'n catch cook. Vir jou en vir my, van die see en die bos het ons als gekry. So kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. Ja, kom ons los hy chemikalie, That's gonna be last two. vleis wat soos plastiek proe. En dan wys ons jou hoe. Ja, ons gaan catch cook. Ons het 'n channel op YouTube, so jy kan maar gaan kyk hoe ons spiesvis vang en krewe uitduik. Sit die visie in die pan voor jy huis toe gaan, want vanaand is 'n catch cook. Oh, that's going to be special. I hope it's cooked. That's going to be special. Dit gaan bloody lekker wees. Bloody lekker. En ons sit nou by die vuurtjie, want ons jag springbokkies en ons vang 'n springhas in die middel van die nag, en dan skiet ons kudu's die volgende dag. So gee my net 'n catch cook. Springbokpotjie is reg, bring die brandas en die kole, jag die plastiek weg, 'n catch cook. Vir jou en vir my, van die see en die bos het ons als gekry. So kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. Ja, kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. En dan wys ons jou hoe. Put it back. Flip it. No, don't flip it. So gee my net 'n catch cook. Springbokpotjie is reg, bring die brandas en die kole, jag die plastiek weg, 'n catch cook. Vir jou en vir my, van die see en die bos het ons als gekry. So kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. Ja, kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. En dan wys ons jou hoe. Ja, ons gaan catch cook. Ons het 'n channel op YouTube, so jy kan maar gaan kyk hoe ons spiesvis vang en krewe uitduik. Sit die visie in die pan voor jy huis toe gaan, want vanaand is 'n catch cook aand. Ja, in die Kalahari het die manne geen worry, en ons sit nou by die vuurtjie, want ons jag springbokkies en ons vang 'n springhas in die middel van die nag, en dan skiet ons kudu's die volgende dag. So gee my net 'n catch cook. Springbok bootjie is reg, bring die brandas en die kole, jag die plastiek weg, 'n catch cook. Vir jou en vir my, van die see en die bos het ons als gekry. So kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. Ja, kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. En dan wys ons jou. Ja, ons gaan catch cook. So gee my net 'n catch cook. Springbok bootjie is reg, bring die brandas en die kole, jag die plastiek weg, 'n catch cook. Vir jou en vir my, van die see en die bos het ons als gekry. So kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. Ja, kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. En dan wys ons jou. Ja, ons gaan catch cook. So gee my net 'n catch cook. Springbok bootjie is reg, bring die brandas en die kole, jag die plastiek weg, 'n catch cook. Vir jou en vir my, van die see en die bos het ons als gekry. So kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. Ja, kom ons los hy chemikalie, kommersiële vleis wat soos plastiek proe. En dan wys ons jou. Ja, ons gaan. Nice. Try some of the butternut. I have. It's pretty good. Anybody want some butternut? Op YouTube, so jy kan maar gaan kyk hoe ons spiesvis vang en krewe uitduik, sit die visie in die pan voor jy huis toe gaan, want vanaand is 'n catch cook aand. Ja, in die Kalahari het die manne geen worry en ons sit nou by die vuurtjie, want ons jag springbokkies en ons vang 'n springhas in die middel van die nag en dan skiet ons kudu's die volgende dag. So gee my net 'n catch cook. Springbok bootjie is reg, bring die brandas en die kole, jag die plastiek weg, 'n catch cook. Vir jou en vir my, van die see en die bos het ons als gekry. Ja, die vleis is opgesluit, gooi die plastiek uit die My best part of the fish. Josh's shad. Josh's off. Okay, so I'm eating just a vetterige stukkie. The fatty parts. Wat my mes.